Hallo, hi almal, baie welkom. Ons het die aircons afgesit, so as jy is vir die aircon, dan loop sommer nou. Hier is 'n boekgesprek, gekultureerde mense, gekultiveerde mense. Hulle die regte persoon gekies vir die boekgesprek. Ons is hier om te gesels met Yusuf Daniels vandag. Hallo Yusuf, hoe gaan dit? Hallo Schalk. Is jy opgewonde? Alles is alright dan. Jy is nou 'n skrywer. Hoe voel dit? Alles sê so. Wel, jy is, en ek kan dit met sekerheid sê, hierdie boek, Living Colored, because black and white were already taken. Baie nice boek, dit is so lekker, dit is my tipe boek, dis die boek, ek sê altyd, 'n boek wat jy kan lees op die vliegtuig tussen Kaapstad en Johannesburg. Dit is hoe enigiemand wat wil skryf, dis hoe jy 'n boek moet skryf. 2 ure, lekker. Ja, ek kan nie help as ek die universiteit toe gegaan het, Schalk, my limit is net so. So ek kon net kort stories skryf, sorry man. Dit behoort aan die ou daai Harry Potter boeke of Lord of the Rings dat jy so weke vat om te lees, daai daar so by julle. So dit is nou die tyd van quick consumption, dis ook hoekom ek het as prins my vrae op 'n foon getik, om te pas. Dit pas tematies in, want jy het gesê, Yusuf, ek gaan sommer nou die deur in die huis val. Jy sê al op bladsy 1 sommer dat jy al gelê met acupuncture-naalde in jou kop en groin area. Jy is nie spesifiek oor waar in die groin area, jy sê net die groin area. Die binnebout. Die binnebout, en jy kyk in 'n klomp toiletrolle vas en jy besluit toe, Nora, jy gaan nie nou net hier lê vir 'n uur of wat ook al en net vir toiletrolle staan en toe begin jy 'n storie tik op jou foon en jy sit dit op Facebook. Daar sê, toilet paper, Schalkie, is eintlik die inspiration vir die boek. Want ek het net daar gedecide, ek gaan nie 45 minutes toilet paper aankykie. En toe begin ek met 5 jaar, ek sit ook op Facebook. Toe begin jy kak praat, so jy begin so, jy taai so automatisch in. Jy sien hoe die goed ontwikkel. Ja. Amazing. Dit man nou boe weet wat hy doen, hy die toilet paper as pils daar gesit. Praat jou kat, sê, praat jou kat. En verkoop my boeke. Ja. Ja. So, praat my net gou deur daai, want dit is baie onlangs gewees, dit was in Oktober 2018. Ja. En dit is nie eers 'n jaar en 'n half. En hier sit ons nou by die Woordfees en jy het 'n boekgesprek en in daai kort tydjie ek het al 'n boek geskryf, jy sal dit nie ken nie, dit het nooit 'n tweede druk gekry nie, maar Asje. ja, dit is. So, dit is 'n lang proses en dit is so 'n jaar, min of meer 'n jaar, bietjie meer as 'n jaar is baie gou om te gaan 'n boek van jy dis toe nog nie ontdek nie van al die pad, die lewensiklus van 'n boek, jy weet, en hier sit ons nou so praat my deur daai proses. Jy het dit op Facebook gesit en toe begin mense reageer. Ja. Laat ek ook 'n bietjie breek, ons kan dit like, ons nou afshow en so. Die boek was geskryf staat hier omtrent so 25 dae. Wow. Ek is daai kan dit. Ja. Daar gaan baie goed wees in die ding, ek wil net half weer onderbreek vinnig en sê, baie van hierdie goed wat julle gaan hoor uit Yusuf se mond uit, onthou net, hy kan dit sê. Asseblief dit nie uitvat hier, want ek het al daai fout gemaak, dan sit jy nou in 'n gesprek by ete, dan sê net iemand, jy's daai colour, en dan klink dit net uit 'n wit Afrikaanse mond, skielik baie erg. So onthou net, daar van nie goed vandag, hy mag het sê. Ja. Okay, hulle staan jou boer. Ja, soos jy sê, jy... My mense is grof staan. Maar staan die voor ons begin man. Ek kyk nou weer so aan en ek was jy op Facebook en so aan en ek sê vir myself, DJ, as jy seker jy het kan dit bloed in jou. Weet jy wat? Ek is nog nie klaar, ek staan die pak, ek is nie klaar nie. Want weet wat? Dat is op van my cousins en Mitchell wat net sulke fucking hare het. En my hare gaan straighter as jou. Wat het daar gebeur? As jy seker jou opa was ek al nie. Ek beloof, ek dalk meer as 'n gelede het iemand op my gesê, Schalk, kan ek iets vra? En sê ek, ja, en dan dink ek, hulle gaan my vra, as jy straight of gay? Dat is my tweede question. En dan sê hulle, wat is jy? Dan sê ek, ek is geloof, en 'n vrou mag verstaan, ek is maar eksentries, en dan sê hulle, nee, ek bedoel,
wat se ras is jy? Wat is jy? En dan sê ek, weet, my ouers is wit, of hulle sê dis my ouers. Maar Dat was een laaitie gekiet, jaren geleden in Jules Play. ek is te bang, dat jy kan nog daai bloedtoetse gaan doen, want hulle sê jy is soveel persent. Ek is bang, ek gaan dit gaan doen, maar ek sê nie bang daarvoor, maar ek dink ek gaan dit gaan doen, dan gaan ons staan 80% kalm, en ek dink, ek is bang, en dan gaan ek 'n baie moeilike gesprek met my ouers moet hê. Nee, ek is so, ja, maar oké, los maar, ons gaan weer op apparaat zijn. Maar ja, so nou is dit op Facebook, en jy sê die colored community is baie supportive, so almal share dit, en Ja, je weet Schalk, ik leer toen daar zo, ik druk dit share, er een moeilijke opstelling, eerst dan, ik weet waar niet. Ja. Ik zie, ik heb niet onbedreigd stelling. En ik ga toe aan en ik kom bij de huis, ik stel een middag en ik check op Facebook en ik zie, yes, boom, likes en shares en smiles en die mensen lachen zo, ik zeg mezelf, yes, lekker. Ik heb nog nooit geschreven in mijn leven, nie. Nog nooit nie. Ik denk dat love letter geschreven op primary school, dat is die laatste. Ik lees die bij, sorry, jammer. Ik lees die bij. Oké. En ik zet het op Facebook en ik zie die aan en ik zie die mensen, ze comments en dan zeggen me, yes, Yusuf, you should write a book. Ik denk, nou, hoe de fuck schrijf je een boek? En die mensen ook druk en ik zeg van mijn agent, nou Natasha, ik zeg van Natasha, do you see the response? Ze zegt, wow, it's amazing. En 10 dagen later heb ik 7 stories geschreven. Net op Facebook, social media en het werd beter en beter geworden. Van 1800 Facebook friends, ik zit nu op 12.000 Facebook friends. En van share en likes en share. En jy sê self in die boek dat, was dit 'n vriendin van jou, jy het net begin rondstuur vir mense, sonder dat jy geweet het daarvan. Right, die moet nog gebeur, sorry. Ik, baie mense sê, Yusuf, ja, write a book please, or write a blog, and so on and so on. And Natasha said to me, why don't you send 3 of the stories to someone that you know at a media company of zoiets? Ja. En ik zeg van, wat is zo? Okay, I know someone at Media 24, ja, ik ga het maar zeggen, Media 24, dat heb ik gemis. En ik stuur het voor die vriendin van mij, Media 24. En weet je wat was de respons, Schalkie? Die is nou my friend, supposedly. Ze zei van mij, Yusuf, do you think you're funny? Do you think these stories are good? I'm not even going to send these stories on to my people. Ja, ik wil af en toe Schalkie. Is jy daar 'n reply van hulle afgekry? Sy het nie gestuur nie. Ja, serieus. Ek was so kwaad, nee, ek sê vir myself, you know what? Dag dit is, ek gaan niks fucking opskryf, ek is kwaad daar. En toe weet jy, ja, ek is kwaad, slaat 'n paar gooi, 'n paar glasenstukke en so, nee. Ja. En Natasha toe, los het nou vir 'n vrou nou net die lead te vat en to make things happen basically. Ons het ons ook goed gestaan. Serieus. Sy stuur af toe na 2 ander publishers, Secunjalo en Jacana, en al 2 kom terug na ons toe. En nou na haar toe en hulle sê, Jacana sien het, hulle was toe. Hulle het niks meer aangevat nie. Hulle vat nie meer boeke aan nie tot volgende verlede jaar, Maart, sê hulle. For some reason, die eienaar van Jacana is 70-odd-year-old Jewish vrou geweest. For some reason het sy daai een e-mail opgemaak wat Natasha vir haar gestuur het. En sy klik op daai e-mail en sy sien die een story daar, so wat ons gestuur het, ek weet dit was die Ja. En sy klik haar op en sy sien het en sy bel toe my publisher en sy sê, hoor so, jy moet Kaap toe vlieg maandag, sign die boesmandjie, hy moet 'n boek vir ons skryf. En Natasha het sommer net die storie net so van Facebook net so gevat. Dan sy het besluit nie geëdit, sy het ook 'n bietjie meer geleer as ek, sy het dit nie en so. Ja. Kan ek vir jou vra Yusuf, wat, want ek weet nie of ek dit misgelees het nie, maar jy sê hier in die boek, wat doen jy vir 'n lewe, voor jy nou skrywer geword het? Ek is 'n auctioneer by Play. 'n Auctioneer? Jy moet vinnig kan praat, as jy auctioneer. Wow. Nee, ek kan baie vinnig, ja. Just see. Er was een festival, die boekfestival in die Mitchellstraat, dat was die eerste festival op die Cape Flats. En jy gaan baie boeke verkoop. Yes, jy moet, Schalkie. En ek staan daar so, en ek is nou klaar met die chat, soos ons nou chat die so, en ek sit daar so, en ek sê vir die mense, guys, I've got some books here, so if anybody's interested in a book,
please let me know. En die ene so saam, hy sê, give me 3 books. En ek sê, I've got 3 over there, but we are need 4, I've got 4, need 5, 600, 7, 8, 9. Skalkie, ek het 25 boeke verkoop in 2 minute. Zeker dit dubbel die prijs, hoor. Ek sê dat alles Ja. as ek hulle dit, ja. Wel, ek het hier in my note sê, ek dink jy kan regtig sê as 'n skrywer en nie omdat jy boeke skryf het nie, want hierdie fotootjie hier agter op die skrywersfoto, die swart en wit, Dis 'n kwart foto. arms gekruis foto, dit is Dat was 'n natural die fotootjie wat elke skrywer moet hê agter op hulle boek, dan is jy 'n skrywer. Okay. Nie vir die content nie. Maar hoor eens, ek moet sê, my maat het begin skryf op Facebook, by the way. Oh, wow. Sy skryf gedigte. Ja. Ek wil gou vir julle lees, vir julle almal lees. Kan jy wag? Want jy is nou die skrywer hierso. Ek sal vir jou sê wat ek dink. Ek moet net kyk, want sy is een van daai tannies, sy het 2 Facebook profiles. Een om op my te spy en dan die ander een. Nee, een is haar professionele ene. Ja. En die ander een is haar persoonlike een, maar sy post maar net eintlik dieselfde goed op albei. Okay, hier is ene. Beskryf gedigte julle, GB, Greta Bezuidenhout. So hier is een wat sy skryf 24 Februarie. Wanneer? Oral om my sien ek net hartseer. En die wat ons groet is familie en vriende van weleer. Jy lig maar jou kop en stief voort, want wanneer wag of weer by die poort. Here vertroos asseblief die wat treur, sodat dit nie gou weer met hulp gebeur. Sjoe. Sien julle wat kan gebeur op Facebook? Almal. Almal skryf. Begin nou dadelik skryf net op Facebook. Ooh. So, elke liewe storie in hierdie boek wat ek regtig van gehou het, eindig met 2 woorde, true story. Ja. True story. Ja. Want ek wil verseker vir jou belangrik dat mense moet weet, dit is al 100% waar, die stories. So daar's geen exaggeration vir comic effect of Nee, Schalkie, alles is 100% in die boek. Soos ek sê, daar's 90 odd mense in die boek. Ja. Co-actors in die boek daar. So, en jy kan enige van hulle was daar gewees. Ja. Het gebeur. Het was die waarheid, het was lekker geweest, het was sad geweest, het was fun geweest. Here, ons het groot geword as laaities in die 70s en 80s. Het is sad dat die laaities nooit hy sal sien weer nie. Ek kan jou soms sê, hy sal nooit weer sien nie. Het was amazing om groot te word in die 70s en die 80s. Even met die apartheidstelsel en die drama, jou onkels wat ons vermoor het en so aan. Het is fine, ons is fine, jy weet. Het was lekker geweest. Ja. So, dis iets wat jy ook baie sê in die boek is, jy sê, amper in elke storie sê jy, jou kinders gaan nie dit beleef nie. Jy gebruik die woord, dit is so sad of dit is so hartseer, nogal baie. Jy sê, dit is so sad dat vandag se kinders nie die goed gaan beleef nie. Jy kan sien, dit is vir iets op die... Nee, dit is Schalkie, want ek het van die 3 kinders, ek wil hulle my dragons. En ek sien hoe hulle groot word, hoor ek het nice kinders, want ek sê, as my kind nou hierin kom, en sê, elke persoon groep die so, en sê, sal elke tannie huggie so en so, en dat is my kinders, hulle is recht groot gemaakt. Maar die sad part is, hulle sal nie weet hoe lekker het was om groot te word, om buitenkant te speel, sonder om te worry dat jy gaan geryp word, of gehijack word, of gesteel word, of iemand gaan te jou kruip, of wat jy, hulle sal nooit nie die relive in a sad. So daai van my, die boek, wij sê vir jou hoe lekker het was om buitenkant te speel tot in die aand. Jy het ons het gespeel onder straatligte, soms, ja. Roger Federer, we gaan naar Daal, aan die pad, ons trek hy lijn daar, so in die middel van die pad, wat lijn, 2 stukkies bokser, so jy weet, mathematicus is, ja. Met die tennisbal, ook vir die tennisbal, maar ons speel die honde in die padskapkie. Ja. Hulle sal nie doen, ek promise jou. Hulle speel ook op die TV games. Ja. Ja. Ja, broer, ek was die enigste kind, so ek was maar dankbaar vir my TV games, want ek kan sien, ja. Ek nie, dis die daai community gehad nie. So ja, ek sê so, ek was verveeld, maar dit klink vir my, ek het sommer jaloers geraak as baie stories lees, veral van hoe julle buite speel, want jy verduidelik dit 20, 30 kinders, dit is die kinders, dis nie die kinders in die straat, en jy stap uit jou huis uit, en hier is 'n full-on
cricket game aan die gang, 'n full-on baseball game. En ek het jaloers geraak, eintlik maar of omdat ek het dit nie gehad nie. En dit het my so lekker, want die bietjies wat ek daarvan beleef het, is maar op die skool, of by kampe, of as ek gaan kuier by vriende wat baie broers of susters gehad het, en die bietjie daaroor praat, oor daai groot, en dan jy sê op saam, dan kom die ouers uit, en die ouers speel saam, en ja, so daai sense of community. Ja, ek het groot geword in Bridgetown, so jy weet wat Bridgetown is, die Athlone area, daar waar die Twee Towers gewees het, die towers wat hulle afgegooi het, soos reg oorkant, is Bridgetown, 'n klein area, in die naam van Bridgetown. En, so, ek het in Acacia-Laan gewoon, Acacia-Laan is ons nou, soos tight community, wel, die hele Bridgetown area, al die areas was tight communities, so soortig na lunch, dan ek klaar gaan lunch, dan ga jy bietjie buitekant toe, en is amper soos daar, freaking time, en is, almal kom dieselfde tyd by 'n cake, Skalkie, serious, almal kom uit, as jy toe 'n cake kom, as jy dit, moes ons koks en haar 3 kinders kom daar uit, moes ons vasgeval en haar 3 kinders kom daar uit, en almal kom uit dieselfde tyd, met die Kennedy, weet jy wat Kennedy? Ek het 'n nota gemaak om jy te vra. Wat Kennedy, so jy weet wat Kennedy? Maar jy het dit, dus jy Weet ek beskryf, ja. Dus jy weet nog wat Kennedy? Ja, ek weet nie, ja. Okay. So, dan speel ons nog Kennedy in die pad en so, die Ruthie story. Yes. Dis mos nou die Kennedy story. Ja. Wat jy vertel van die story van die Ruthie. Ek dink vertel, wat is sommer jou lys maak, en mense het ook nie die boek gelees het. Maar so, dis nou 'n typical Sondag, en ons kom nou na lunch, en ons kom ons nou buitekant toe, en hele neighborhood kom en ek, daar seker wat so 30, 40 kinders, maas en paas, van die paas wat 'n bietjie, so lekker movie, hulle staan met die hekkie, hulle watch maar nou. You know, it's al die uncles, hulle kyk so lekker movie in die Skalkie. En hulle watch, en ek was goed in Kennedy gewees. As hulle wil weet wat Kennedy is, Google Kennedy, en nou is hulle iets op Google. Maar daar was die een girl met die naam van Ruthie. Right now Ruthie, ja, sy was mentally challenged. Nou, ek kan nou nie bullying nie, en die story is 'n goeie lesson vir laaities wat bully. Ek was gister by 'n skool, vertel ek hulle die story, en toe sê ek vir hulle daai. Maar ek geboei al nou vir Ruthie al nou vir die laaste jaar. Ruthie is aan die kant van die fence, ek weet sy kan nie uit haar hek kom nie. Right? Ruthie is op tyd so 18 jaar oud, ek is 9 jaar oud, stupid dom Skalkie. Ek hou van by Ruthie elke dag en ek sê, Ruthie, my signs en die maak gesigte van haar, stupid 9 jaar oud, like die mos, dom, ek was ook mos daar, die dag. Right? En ek doen al die vir 'n jaar nou, right? En ek gaan weer winkel toe, soos die winkel toe, elke dag winkel toe, my ma sê met brood, koop die brood, 9 jaar oud, kan die brood gaan koop, no problems, 5 per dag, hulle vat nie net die brood, hulle vat veel. En ek gaan by Ruthie, kom terug, stop by Ruthie sê ek, nog 'n paar signs, Ruthie, gaan top die brood, eet, next dag vir 'n jaar, selfde ding, die dag speel ons Kennedy buitekant. Nou ek was kwaai Kennedy gewees, right? En alles laat nie Kennedy, maar die dag viel ek buitekant Ruthie se hek, maar ek weet Ruthie is een laal buitekant hy hekkie. En ek viel daar buitekant Ruthie se hek, nou daar was 30, 40 kinders in die hele neighbors is buitekant. En ek viel daar en ek kyk vir Ruthie so aan en ek sê vir Ruthie, net vir old measure, ja, en Ruthie kyk my aan en sy dit daar kom soos gewoon, Ruthie sê nie maar so. Ja. En ek staan daar so en hulle slaan die Kennedy in my direction. En ek, Skalkie, ek was soos 'n John Tiro, so back in the day, serious. Yes. En ek vat 'n dive so na my regterkant toe. Skalkie, a beautiful catch. One-handed catch, daar was net een probleem. Hoor jy nie? Binne Ruthie se hekkie. En Ruthie se hekkie gaan toe oop. Nou, Ruthie het die ingehou vir 'n hele jaar. Ja. Op 'n jaar. En ek land op my rug en ek kyk op Skalkie en ek lees op my rug met die Kennedy in my hande en ek wys ek het die Kennedy gevang. En al wat ek wil nou Skalkie is die groot geel panty wat land op my bors. Ek dink originally was dit 'n panty geweest. En Ruthie land op my bors. En Ruthie sit op my chest, Skalkie. Dit was 'n 9 jaar oud chestie. Dit was klein geweest. En Ruthie chok al twee hande, nou sy domkrag aan.
Ek was dom, sy dom graag. En Ruthie choke my leer daar so en ek het voel my oë gaan 'n bietjie toe. En was 'n skaks van die pre-meetings gehou wat so ook aan die pad het. Ek is 'n Muslim laaitie by the way. Right, ek is Muslim. Maar was 'n skaks van die pre-meetings gehou wat ook aan. Ja. Sy kom oor gaan. Uncle Basil kom oor gaan. Die hele neighborhood oor gaan. En ek sien Mrs. Cox sit so langsam, sy het so 'n rosary hier op haar bors. En Mrs. Cox vry van rosary staan. En sy sê, "O my fok, die kind gaan dood vandag." Schalkie, ek is 'n Muslim, like ek gaan weer sê, ek het Muslim groot geword, ek is nog altyd Muslim, maar die eerste woorde wat uit my mond gekom het was, "Our Father, who art in heaven." Schalkie, ek het vergeet ek was Muslim. Serious. Sy die Muslim uit jou Sy choke die Muslim uit my. Uit jou uitgechoke. Yes, ek is so maar Joseph nie meer Yusuf nie. Sy choke my en het teen 4 mense van die neighborhood en ek praat van groot mense gevat om vir haar afval mee te kry. Ja. Lesson on die is, bully is not on. Ek sê, en ek use die by school, ek visit by school en ek sê vir hulle, bullying is not on. Firstly, if it doesn't catch you now, it's going to catch you later in life. It's going to come back to you. So bully is uit, los die af. Ja, myne, jy mag eintlik my sê wees en myne kom nog, want my eenvoudige storie, my maat altyd, ek is nie trots hierop nie, maar as sy, omdat ek al van kleins af het ek geact, so ek kon karaktertjies namaak en dan wou my ma altyd by die spar, nadat sy is verskriklik besig. Maar sy wil net in haar klip brood en melk kry en uit haar klip en dan gaan parkeer sy op die disabled parking en sy sê vir my armpie. En is ek so in die kar en los my in die kar so dan as mense verbystap dan ek soek vir nogal swaapie. Daai kamer. Jy hoef nie ek is daar sien. Ek is nou sê dit en daai kamer as op pad. Daai kamer. As jy hoor van een van 'n terrible ding wat met my gebeur het, wanneer jy dink aan daai storie wat ek net vertel, jy gaan sê, ja. Ons het al nie sulke goed aangevang nie hoor, sorry. Baie van die, ek het hier geskryf, baie van die vrae wat ek vandag gaan vra, jy moet my verskoon en ek seker, ek praat van party mense wat miskien nie te skaam is om te sê, maar dis bietjie uit ignorance uit. Vra jou vraag. So ek wil nie, en ek wil ook nie maak dat jy van my woke wit mense is wat gaan, jy weet, ek weet alles van alles. So ek gaan net eers vra, op 'n stadium sê in die boek, jy het reggemaak vir Auntie Farida se verjaarsdag. Ja. En jy het type 1 hare gehad, maar jou suster type 4 hare, of soos jy dit noem, stoute hare. Dis op bladsy 6. En later het jy weer gepraat oor die type 4, maar ek kon nie lekker agterkom wat type 1, type 4 is daar type 2 en 3 ook. En wat? Right, wil jy ook? Ek wil graag hoor. En wat se type het ek? Ek voel ek het type 5. Okay, so die type 1 is ons nou, ek sien die mooi vrou wat die voorsit aan, wat die voorsit, hy is type 1 hare, hy is nou mooi straight hare. Right? Dan type die daai oom langs haar type 0. Ja, okay. Oom hoerom uit te kan. Saam met jou. Ja, so daar is type 1. Type 1 is jou reguitste. Daar is hy straight. Dan type 2 is hy slight kink. Dit is slight kink, dit is wat ek slight wave. Ja, type 2. Ek sal sê, jy is miskien type 3. Type 3. Want is jou net fucking confused. Ja, is dat, wil ek straight wees of wil ek kink hier? Daar is wat confusing is van jou haar. Ja. But en dan type 4 is mos nou die bony afro. Daar is type meer van 'n type curl. Ja, jy kan breek, borselbreek, alles weer. Daar is type 4. Yes. So ja, ek het type 1, so. Ek kon nog net van die hairdresser Maar jy sê, dit is al status ding gewees om met type 1. Oh ja. Jy weet die 'n vierling is oor sy okke hare, Schalkie. Ja. Sy hare en sy skoene. Colored mense moet, hoor die so. Ek het rugby gespeel. So ek het primary school rugby gespeel, hoor jy so. Primary school later rugby gespeel. Toe ek 40 was, toe speel ek rugby in 3de liga in 'n colored rugby province, right?
Ek kom aan so my eerste dag Schalkie, ek sê vir hulle, hoor hierso. Julle kan my tackle, julle kan my been breek, julle kan my hart moer, maar moet jy my hare vat nie. Colours is oor hulle hare en hulle skoene. Ja. So ek leer net vir jou, moet die mos met die colours se skoene en sy hare nie. Sy hare nie. Stiekem in die beste is fyn. Weet nie, ja, so my mes steek net nie laat hy bloei op sy skoene nie. That's a problem. So, wat ek baie van gehou het ook is, jy praat oor hoe vrek bang jy vir jou ouers was. Nou nog. En hoe vandagse kids nie so leef met, so jy beskryf as yesteryear, sy ouers soos wat jy het nie, en ek kan relate met my pa's onderwyser, hy het nog so 2 jaar oor voor hy aftree, en hy sê, ja, Deenkoof by jou hoërskool, en die ding waar hy die meeste met my oor gesels, ek kom vra, gaan jy by die skool, is net dat die kinders het nie respect nie, en as een gevolg van, kyk, ek glo daar as ek verskop is in een pak sla en aanranding, maar hy sê, as onderwyser is sy mag helemaal wegval, hy sê, ek kan eers my kind sy foon vat, maar hy sê, dit is diefstal. Al gee dit terug aan die einde van die periode, hy sê, jy kan nie vir een kind pak gee nie, jy kan nie vir een kind, jy kan jylle ouers bel nie, want hy sê, die ouers trek hulle skouers op, of die ouers glo jy nie, jy weet, maar ek onthou, toe ek nog, dis nie so lang terug, toe ek op school was daar nog ouers wat, as my pa bel en sê, goed, jou kind het dit of dat, en dan sê hulle, meneer, ek gee nou vir jou volle toestemming, my kind 'n lekker warm pak slaap te gee, en dan, as hy vanaf by die huis kom, gaan hy nog 'n pak slaap kry by my. Maar daai was ek verby, so daai respek vir jou ouers, en is iets wat my bygeval het, maar, dit is nie 'n vrees soos en ek is bang vir my pa wat by die huis kom vanaand nie, jy weet, seer respek. Ja, Schalkie, jy weet, ons het groot respek gehad vir ouers, en nie net ouers nie, vir ouer mense. So, elke neighbor in jou pad was basically jou ander ouer gewees. So as jy, ek sal nooit vergeet, die ene hand, dan gaan ek sports toe, in Bridgetown, en ek kom laat na ons, as een Muslim laaitie, moet jy, son onder, moet jy in die huis wees. Nou die hele neighborhood weet, jy moet in die huis wees, son onder, as een Muslim laaitie, want het is prayer time, right? En ek sal nooit vergeet, die Schalkie, ek kom laat huis toe, net so na son onder, en die bakkie wat ek op is, ons some sports na toe, gaan klomp chommies, en die bakkie drop my op my hoek, en Jessie is my ma, Jessie staan op my hoek en wacht vir my, en Schalkie, Jessie se een sloffie is uit, Schalkie, Jessie slaan my van my hoek, sy slaan my gat van my hoek, door by die huis, en elke, die messap ding is, elke neighbor staan by hulle hekkie, en dit is fucking Schalkie. Allemaal staan by hulle hekkie en sê, dis nou die commentary, en die commentary waar ek gemoe word. Slaat sy gat Jessie, elke huis wat ek voorbij kom, hoor ek daar, en hulle weet, ek is veronderstel om son onder in die huis te wees. En elke neighbor het permission gehad om te doen wat hulle moet doen, as ek uit Leilet stap. So as 'n ander tannie jou pak gee, Dis hakies my broer, jy weet, pak jou pak, dis klaar. Ons was ons 'n tag community, ons moer almal se kinders. Nee, dit is my mooi. Ja, nee, dat is dan nie, hoor jy so, kijk, ek het die sit uitgedraai. Ja. Sonder ek, het liefst. Ja, nee. Ja. So jy sê ook in die boek dat, as kind, okay, so jy het eintlik voor ons gepraat gesê, baie mense probeer meer van 'n politieke, kom ons maar eens daar, baie mense probeer bietjie meer van 'n politieke spin sit op die boek, veral op die subtitel, because black and living colored, en dan die subtitel, because black and white were already taken, met 'n foto wat gesê, dit is sketchy. Ja. En soms lees mense bietjie meer van 'n politieke, nie agenda nie, maar bietjie meer polities as wat dit eintlik bedoel is. Ja, Schalkie, oké, twee dinge. Die living colored het ek uitgesit op Facebook. Ek het van mense gesê, hoor hierso, julle sê mos ek moet 'n boek skryf, gee vir my 'n title. Ek like my followers involved in my boek. Ja. Gaan die begin wanneer. En daai het my ex-vrou en nog iemand op Facebook, hulle het opgekom met daai title, in living colored. Maar jy weet mos, daar was 'n show in living colored, die way het daar sê. Toe kon ek daai wat toe sê, wag, ek like living colored. En toe bel die publisher vir my en sê vir my, hulle het hulle eie subtitle daar gesit. Toe sê hulle vir my, what is so Yusuf? We're not happy with the title. Ek ry met my dogter daai dag, can you come up with a title? En ek ry
Schalk in 3 minute sê vir my dogter, because black and white already taken. Sê dit to the publisher. Sy stuur dit toe na die publisher en hulle sê van Yusuf, ons kry goosebumps. Het was net 'n catchy title, niks anders nie. Schalkie. Ek sê as mense dit gelees het, wow, so waar. and because black and white already taken, hoor die sommer. Is ons nou, Schalkie is gevat. Ja. Verstaan jy? So wees jy nou Yusuf. Ja. So wat is gevat? Wees eerlik. En enjoy it. Verstaan jy wat ek bedoel? Dat is niks polities in die boekie. As 1 of 2 stories van waar ons afgegooi het, Die strand. van die strand, St. James, toe ek klein geweest, ek onthou daai waar het sit, het gesit. Ek was jong geweest, maar ek onthou dat die 4 wit ankels, een van hulle was jou ankel, het daar gekom en gesê, ons moet af, is 'n beach vir die mense. En het was sad, dat ons, die sad part was nie dat ons moet vaai nie, die sad part was van, ons het 5 potte biryani al afgelei al, ons het 2 tente afgelei, hy was die sad part, Schalkie. Het ons het gevat om dit 1,5 om weer die goed op die bakkies in die karre te lei. Hy was die sad part rechter geweest. Ja. So ek weet nie of ek nou eintlik ook die culprit is hier as ek nou die volgende vraag gaan vra nie, dit 'n bietjie meer polities wil maak as wat dit eintlik is nie, maar ek het ook nou gedink, weet ek moet seker ook nou as die gesprekleiers half bietjie van 'n dieper ding inbring. So wat ek wil weet by jou is, as jy nou as volwassene terugkyk na daardie tye, byvoorbeeld nou daar by my in Schalk, hier en gevra is, ons het die strand te verlaat, het hulle te sê, julle moes maar mense gegaan. Nee, dit was by mense, maar hulle sê, kan het mense is nie toegelaat daar nie. Verander dit enigiets vir jou? Jy sê later in die boek dat jy het geen tipe verwyt aan jy wit chommies of wat ook al nie. Maar nou met jou groot word ervaring, as jy nou terugkyk daarop as volwassene, verwyt jy enigiets of enigiemand? Ag Schalkie, jy weet, ons was dierig geweest. Ek sê, forgive. As ons God vergewe, wees ons om dit te vergeef nie. I forgive, otherwise it's going to bug me for the rest of my life. But ek sal dit nie vergeet nie. Jy moet nooit vergeet wat dan het gekom nie. Dit het gebeur, dit was daar geweest, ons was dierig geweest. Maar is okay. En ek kyk nie, maar wat ek nie like nie as mense sê, you need to get over it. Ek like nie daai nie, want jy weet nie waar dit so gaan. Ek het gesien, toe hulle my ouma se huis afgooi in District 6, jy was nie daar nie. Ek het gesien die traan in haar oë, toe sy daar staan, en ons dra goed uit haar huis uit. En District 6 was prime property, wat is goed, nou. Maar, so, ek vond dit 'n bietjie wild as jy vir my sê, you need to get over it. Ek is nie kwaad oor wat gebeur het nie. Dit gebeur, soos ek sê, ons het aangeloop, dat ons sal aanloop op ons eie tyd, ek sal aanloop op my eie tyd. Maar het vat nie my lewe oor nie, verstaan nie? Ja, dis maar soos... Create awareness om het nou, ja. Basic. Soos enige trauma van enige soort. Ja. Sommige mense vat jare, sommige mense vat maande, en dit is up to elke persoon om die tyd te vat wat hulle nodig het. En ek probeer my light-hearted iets te maak oor daaroor, sodat mense nie te wild moet raak nie. Dan soos jy sê, dat politicise met die hele boek. Ja, en dit, soos ek sê, die vraag is nou net van my af om net so 'n bietjie gravitas aan die gesprek te probeer gee. Dit wil my kwaad maak. Eintlik dit nie nodig gehad het nie, maar dit is 'n baie lekker light-hearted boek. Daar is nie baie, soos jy nou gevoel het skielik, ek sien nie kans vir 'n swaar boek nie, dit is glad nie. Dan een van my gunsteling stories is die een oor die publieke swembad, toe daar skielik, wil nou nie die ding weggeen, maar toe daar drol in die water draai. En dit is... Sê drol, is 'n drol. Ja, dit is 'n drol. Is 'n drol, ja. En dit is nou, die timing van het kon nie sleg wees, dit was net voor jy of nou kon lucky raak met die Engelse girl in die swembad. Ja. Dit was my interessant hoe jy gepraat oor die Engelse girls, as die hot girls in die skool, want ek weet nie hoekom nie, maar na skool, en jy weet, sommige mense, en my ouers is, 2 van hulle sê, hoe kry jy 'n Afrikaanse meisie nie, maar ek het nog altyd te dink, vir die Engelse girls, my verloofdes, nou Engels, en na skool het ek nog net met Engelse meisies uitgegaan, ek weet nie so beplan nie, dink in Afrikaanse meisies nie, maar
is nog altyd so half 'n aantrokkenheid vir die Engels, maar miskien voel dit eksoties, ek weet nie wat dit is. Nie wat dit is. Ja. Maar het voelt soos 'n foreign language as jy uit Afrikaans skool. Ja. Ek was Afrikaans klas gewees, so ja, soos jy sê, was ons nou eksoties, ek dink, ja, maar waarom mooi praat jy, girl. So dat was maar so gewees, so die Engelse girl was ons nou, en dat is different. En dat was, ek is die woord sturdy, die wat sturdy. Nee. En dan vir so. Verstaan jy? So, hulle was ons altijd so geweest. But, as die Afrikaans girl was ook nice geweest in my klas en so, maar dat was 'n bietjie grof geweest. Ja, dat was hoe ons groot geworden. Afrikaans is grof vertaal, het is lekker geweest ook. Ons is af en toe die Engels was baie proper geweest. So was 'n bietjie different. Ja. So, in die swembad daai dag, het was 'n hele experience geweest nogal. En daai was my enigste dag wat ek nou basically die een Engelse taal nou toe, jy weet, jy kan benader het. Ja. So ek wil sê, en soos ek nou nader aan haar kom en toe pop die drol nou uit in die middel van ons toe. En het was in die colored swembad geweest, unfortunately, colored laaitie, as hy nie kan inhou nie, dat ek nou nie in nie. Ek weet nie as julle in die witbad so die doen nie, maar by die colored debat het hy nogal baie gebeur. Ek onthou, ieder op skoolkant was daar 'n drol in die swembad en daar is actually 'n vinniger manier om mense uit die swembad uit te kry. Ek sê die lifeguards by die strand moet net so tas drolle by hulle hê. As hulle 'n haai vind sien, moenie eers skree haai nie, maar net spyt dit drol in die water. En dan sien die hele strand is binne 2 minute op die grond, op die droë grond. As hy as jy nie by 5 o'clock is die bad toe, as die laaitie wil uit is, hy sê, gooi dit 'n drol in die pool uit. Ja, nee, as jy sê. Dit was een van daai dae gewees en ek keer kalkie maar die drol kan mos aan die ander kant uitgekom het. Hoekom moet hy nou tussen my en die Engelse wil uitpop? Ja. Daar was nog wel 'n probleem van my gewees. Ek was nooit oor Engelse girls na daai gewees. Ek doen wat hier. Hoorie so, jy was baie sportiewe kind geweest. Ek kan musiek met daai. Ja. Ja. Ek weet nie hoe jy sê, maar jy lyk reg vir jou ouderdom. Dit is 50 hierdie jaar stap. 50 jaar. Ja, 50 jaar. Dis amazing. Ja, sport. Maar jy het tot onlangs baseball gespeel. Wat so interessant was, want dit is so al Amerikaanse sport. Ek nog nooit iemand ontmoet wat baseball gespeel het nie. Hier by toe met Stellenbosch die keer. Nee. Hulle het goeie span is. Ja, maar staan. Hulle het baie goeie span het. Ons speel by so een van die naaste baseballvelde in die country. Dis die soort van 'n stad. It's a beautiful veld. En goeie spelers. So ek was in die so Mitchell's Point groot geword en die eendag toe loop ek oor die skool en ek smyk vensters in by die skool. Ja, okay, sorry, ek moet my nie judge hier, ek was jong geweest. En die ou coach toe 'n baseball team daar, so ek is 14 jaar, ek wil dit vergeet nie. Sy naam was Cliffy Johnson. En hy sê vir die boek. En hy sê vir my, "Jy, kom hier so." En ek sê, "Uncle, wag man." En hy sê, "Kom hier so." En hy sê vir my, "Ek kan sien jy gooi 'n klip by en dan kom gooi die bal." Schalkie, van daai dag het ek 'n bal gegooi. Ek is nou 50, ek speel nog altyd bal. En die jaar 2 jaar na my 16 jaar toe maak ek die province, die bewuste provinsie team, Western Province team. En ek het toe die ESA span gemaakt na die All Africa Games toe maak ek die ESA senior span Cuba toe. En het so aangegaan. En daai wat ek jou sê, ek was baie involved in gangsterisme geweest in die boek. Ja. 14 jaar oud. Daai sport het my completely weggevat van gangsterisme. Jou lewe gered. My lewe gered. En daarom is ek so groot op sport. Jy sal sien op Facebook, ek maak het by sport, laities. Ek maak dit laities wat sport doen en wat sirkel, big time. Want ek glo, sport het vir my gesê, en ek dink sport kan baie ander laities sê. Ja, shit. Ja, wat dankie. Iets wat ek eintlik aan gedink het, toe ek gelees het, maar toe dit nou noem so vind ek ons het selfs voor ons begin het, toe ek iets besef. Jy het my gesê dat die boek se naam, en ek sien dit nou ook soos wat ek nou gesels, toe ek nou sê van die buitespeel, ons van die meer senior burgers, wat kop skit en gaan, ja, dit was so. En jy het my gesê, die boek se naam is Living Colored, want dit was jou ervarings as groot word in 'n colored community, as 'n colored persoon, maar jy sê, jy kry baie wit mense wat jou bel, of mense van alle rasse en geloof en so aan, en sê, ons het ook so groot geword, so het is nie, dit is so 'n cool ding van die boek, want dit is nie 'n boek vir coloreds nie, as jy het so kan stel.
En dat is die boek vir Colours, is 'n boek oor hoe Colours en ander mense groot geword het. Dis my storie basies. Maar toe sê jy vir my nou, jou pa het so groot geword. En toe ek terugdink aan van die stories wat my pa my vertel het van byvoorbeeld die kos wat mens saamvat as jy see toe gaan. Ja. En die kar vol pak en dan dit uitdra op die strand. En toe sê ek het al, want dit was al 'n familiarity wat ek gevoel het toe ek het gelees het, alhoewel ek glad nie die ervaring gehad het, en toe besef ek daai familiarity is as gevolg van my eie ouers wat nou maar my ma het op die plaas groot geword en my pa daar in Rhodes-field, een van 7 kinders, julle was 4 kinders as ek nie mis. Ons was 5 kinders. En 1 kamer. Ja. Ja, dit is baie belangrik. Hulle was nou nie in 1 kamer nie, jammer. Maar baie van my experiences te besef ek, dit is die familiarity wat ek gevoel het, want baie van my stories wat my ouers my vertel het, die speel in die straat tot die straat met aankom. Ja. Nee, het was ook al eens soos ek gesê het, was nie net eksklusief vir colored mense nie. Ja. Het was allemaal daar deur gegaan. Ek is seker dat mense wat hier sit, wat allemaal die games speel of gaan die games speel die soort en dinge gedoen wat ek in my community gedoen het. Back in the day. So daar het ons allemaal gewees. Ja. So, Yusuf, waarom is jy nou bezig, nou dat jy skrywer is? Right. Book 2 is klaar. As julle hierdie boek gaan enjoy, book 2 is next level. Tassie. Kan ek vra, want hierdie boek fokus baie op die kinderjare, amper soos Trevor Noah se boek het so al gegaan tot net voor hy stand-up begin het. Is die volgende boek dan op die next life daar sê, ek is hier gekleed met die biographies. Ja. Ek sê boek vir die tyd, maak later nie nog nie eens 1 biografie nie. Ek is met 2 ja, dat is fijn. Ek kan het. Daar is basically, boek 1 is van 1 jaar oud basically tot 18 jaar oud. En nou is het 18 jaar oud tot omtrent so in my 40s. En laat ek julle net sê, ek was 'n flight attendant geweest vir 8 jaar. Dat was 4 flight attendant stories. Ek was 'n lugvaart. Wow. 4 flight attendant stories in daai boek. Miskien moet ek iets share net so. Wat ek nog nooit met iemand gesê het. Kan ek vra, is part van boek 2. Kan ek vra wat se lugdiens? SAA. Ja. Maar die was nog toe back in the day toe ons 12 dae in New York gespeel het. En was dit internasionaal? Lyk ek nie soos 'n internasionaal. Nee, ek vra nie. Wat het jy met die college kan jy sê kan? Daar kom die racism nog ek nou weer nie so. Ek gaan nie vat, maar ook los om skielik benefit. Schalkie, ek het vir 8 jaar dat ek het my vrou ontmoet in die airline so ek het vir 8 jaar gevlieg. En dit was meeste van die tyd as ek was seer gewees, ek het geskiën nie soos Alps. Ek was op Miami South Beach in die warm water daar so. Ek het 'n foto gevat met die Gianni Versace, hy is twee dood soos die. Dis al moet hy foto vat. Ja. Ek was by Yankee Stadium in New York. Ek was oral. Ja. En so boek 2, ek gaan nog weer iets share met julle wat ek nog gesê met iemand. Boek 2 se titel wat ek van dink is. Ek gaan dit sê nie. Maar jy sê ons jy vat die titels van die mense, so as julle wat jy sit aan iets dink, kom sê na die tyd van Yusuf, word die is vir jou. As jy iemand van publishing companies is, so dat ek het hoor. Nee, hulle gaan nie aan hand opstem nie, hulle is hier Alexander, hulle is geld. Ja. Nou oké, ek gaan die titel los, mense, ek gaan die titel later release op Facebook, sorry, ek kan sien nie, dis my titel te hoor. It's a crazy title, maar hy sê het iets te doen met die airline. En ek gaan het slightly change, die color in die black and white, ek het uitgevind dat nie baie wit en swart mense die boek gekoop het. So ek gaan die titel, ek gaan die color ding uithaal nou, Schalkie. Because it's a feel good, it's a lekker boek. Hoor jy so, as hy down is, die gaan my boek wees wat jy gaat wil lees. Ja. Soos ek sê, ek het 'n vrou, daar's 'n vrou op Facebook wat my gebel het, inbox het. Die boek doen, boek 1. Wat ek nou gedink het is net 'n kleine ou boekie. En dis altyd gedink, ek skryf lekker as 'n ou klein boekie. Schalkie kry inbox en ek kry baie van die inboxes soos die. En die vrou sê vir my, Yusuf, you don't know me. I just want to thank you for this book. Nou denk ek, okay, laat ek maar kyk waar die gaan.
En sy sê vir my daughter died 6 years ago. Alright? And I'm going to court now every day because I found out that she died due to negligence. In die hospitaal. Daar is in die hospitaal. Nou raak het serieus, nou denk ek eers maar wat het die boek nou te doen met die serieus story. Want ek raak 'n bietjie hartseer. Ja. En sy sê vir my, Yusuf, you know what? I sit in court and I cry every day because of my child death. The only thing that got me through court for the last 30 days was this book. Nou, Schalkie, wat ek en jy miskien dink, even jy as 'n comedian, jy sal nie wel glo daai bietjie laagte wat jy in mense se lewe bring, wat 'n verskil dit maak in hulle lewe. So ups to comedians, big ups to comedians, mense wat basically try om mense net te vergeet van hy bietjie sadness in hulle lewe. Katras baie katter wat hulle lewe. Ja. Glo my. Die country help ook 'n damn. So my feel is daai is 'n feel good boek, is 'n lekker laffe 3-minute boek. Die next boek is 'n laffe minute boek. Ek het 'n bietjie next level gegaan met die tweede boek. My agent het my op een stage gesê, Yusuf, you cannot say stuff like that in this book. Toe moet ek 'n bietjie aftou staan. Wel, hier ons gaan 'n paar vrae neem. Ek maar voor ons daarby uitkom wil ek sê, ek sal dit definitief aanbeveel vir enigiemand, soos ek gesê het in die gesprek. Onthou, moenie, jy weet, ons kan onsself ook so jammer kry soms as wit mense en gaan, okay, maar ons kan nie lees nie. Daar staan nou, dis vir die colours, dis nie vir hulle. Ons sal nou maar nie. Maar julle, asseblief, dit is regtig, en soos jy sê, dis 'n baie ligte boek, dis light reading. Lees dit, geniet dit, jy lees hom in, ek beloof jy, 2-3 ure. Ja, klaar. En veral as jy wil lees voor jy gaan slaap, die stories is lekker kort, jy lees hom so lekker voor jy gaan slaap, dan sal jy sommer lekker droom. Baie nice stories, en dit gee sommer net 'n warm gevoel.